Jy weet jy is in dak finansiële moeilikheid, maar hoe dit deksels gaan jy daar uitkom? Dis die een ding bo op die ander. As die hondekos nie opraak nie, dan breek die yskas, dan moet die yskas gas kry. As dit nie die yskas is nie, is dit die bed se poot wat afbreek. Maar iewers the popo just hit the fan. Ek was moeg vir dit. Ek was keelvol. Ek het vir my side hustle aangeskaf wat darm nou al daai bed se voet kan regmaak, wat darm al daai yskas se gas kan insit. Ja, hier is nie 'n get rich quick scheme nie. Hier gaan jy werk vir jou geld, pappie, maar jy gaan hom ook werk deur jou besige dag. As ek dit kan regkry deur my besige dag, wat staan in jou pad om dit ook te doen? Ja, daar is aansluitingsfooie, maar weet jy wat? Waar 'n wil is, is 'n weg. Ek het ook hierdie geld gehad wat net rond gelê het en ek het 'n program gekoop omdat ek geld gehad het om te mors, nie. Ek het geld uitgehaal. Ek moes ook maar planne maak, want ek wou daai beter toekoms gehad het. En dis wat ek tans besig is om vir myself te doen. Jy kan uit daai moeilikheid uitkom. Jy kan. Jy moet net glo. Jy moet bereid wees. Kom in vir my besigheid hieronder. Ek gaan jou presies wys stap vir stap hoe jy dit ook kan doen.